Eendag, lank, lank gelede, in die swart eeu. Weet julle wat is die swart eeu? Nee. Is die tyd wat swart jakkalse, swart hyenas en swart pumas oral was. En hulle het alles swart gemaak. Niks kleur nêrens nie, nie in die bome nie, nie die blomme nie, nie die grond nie, nie die klippe nie, nie die water nie. Alles was net swart. Nie eens die wolke nie. Niks. Niks was enige ander kleur nie. Die wolke was wit en die blou lug was blou en dan lyk dit so mooi. En net sodra dit reën en die swart begin afwas, dan hoor hulle hyenas en jakkals in die verte. En die diere het vir een oomblikie, net na die reën, net om bietjie kleur te sien, maar as hulle weer wakker word, is alles weer swart geverf. In die nag kom hulle uit. En al die diere is ongelukkig, want as jy nie kleur sien nie, dan word jy nie gelukkig nie. En al die swart diere wil net gehad het almal moet ongelukkig wees. Sies vir hulle. Maar daar was 'n klein dogtertjie aapie. Haar naam was Sterkie. Sy het twee maatjies gehad, Stompie en Stertjie. Ja. Onthou julle nog die storie van hoe Stertjie sy stert verloor het? Stompie. Ja. O, wel, sy en haar twee maatjies het net besluit, weet julle wat? As ons biblioteek toe gaan en ons kyk deur die boeke, dan is daar kleurvolle prentjies. O, gats, julle. Maar die volgende keer toe biblioteek toe gaan, julle sal nie glo nie. Die hyenas het ingekom en al die boeke se blaaie swart geverf. Daar was nie meer 'n bladsy wat mooi was nie. Ag nee, stouters. Maar Stompie, Stertjie en Strikkie het 'n plan gehad. Stertjie het besluit: "Julle, in die dag gaan ons begin blommetjies verf op die swart. Want as hulle die swart water afwas, dan bly alles swart." En sy het gegaan en vir hulle kwassies gekry met verf, met wit verf en pink verf en groenes en rooies. En hulle het elke liewe een elke dag 'n blommetjie geverf in mooi kleur. En die diere het begin rond staan en gekyk. Wow, kyk hierdie mooi blommetjie wat hulle geverf het. Maar die volgende môre was hy blommetjies pikswart. Toe hulle dit weer verf en hulle kom die volgende dag daar, toe is daai blommetjies plat getrap en vermorsel. Toe besluit Stirkie en Stompie en Stertjie wel, as hulle die blommetjies breek, gaan ons die bome verf. En daai drie apies kry hulle verf en op die boombas wat pikswart is, verf hulle sirkeltjies en kringetjies. En hulle verf mooi blommetjies teen die bome. Wow, dit was mooi. En die volgende dag Is dit swart? Die bas van die boom is afgekrap deur die skerp naels van pumas. Hyenas het die boom begin knaag en toe is daar sulke ligbruin koumerke in wit boomgom, sap wat uit die boom uitkom. Hulle maak die boom seer. Net om alles swart te wil hê, dit is nie vriendelik nie. Stompie en Stertjie besluit: "Ah, strik jou van verf. Maar ons seentjies hou van oorlog!" So hulle het vir hulle verfgewere gekoop wat verfballetjies skiet. Ooh, paintball guns. Hulle het reg gesit. Dis heel groen. In 'n skuilings gaan sit agter swart bosse en raai wat, agter swart bosse in die aand kan jy baie goed wegkruip. Want tot die bosse lyk deurskynend. Alles lyk deurskynend in die aand. En Stompie en Stertjie het hulle gewere reg gekry. Met blou patrone en met groen patrone in. Verfbolletjies gelaai. Elkeen met 'n bolletjie, julle met 'n bakkie vol bolletjies. 50 patrone. En toe daardie swart pumas kom en daardie blommetjies teen daardie boom wil afkrap. Trrrt, klits daai twee apies, daai puma, laat hy skrik. Rauw, skree daai ding, maak bolle makkiesies. Julle man is so pikswart. Hulle het amper nie gesien hoe hy beweeg het nie. Maar hulle kon sien waar hy in hardloop. Want hy was vol groen en blou verf gewees. Die volgende oggend toe hulle wakker word, kry hulle groen en blou blare en strepe teen bome, want die puma het alles probeer afskuur van sy lyf af, hy het op die grond rondgerol. En al die diere het kom staan en kyk, wow, blou en groen grasies, kyk hierdie boom. Die diere het dit so geniet, hulle het tot geglimlag. En Stompie en Stertjie kry idee, hulle sê, wow, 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 Ons kan nie net 50 patroontjies hê nie. Al die diere help hulle. En elke dier kry 'n paintballgeweer. Olifant maak 'n bak uit 'n boomstomp en hy gooi die bak vol verf. Maar hy wag, sst, doodstil kruip hulle weg in die aand. Die groot ape, elkeen het piesangs gevat en vol verf gespuit. Ooh, hulle is gereed om hierdie piesangs te squeeze en te trap, laat dit strepe deur die lug skiet. En as 'n gekleurde piesang jou tref, plak dit vas. Julle, in daai aand toe die luiperds, die jakkals en die hyenas uitkom. Hoor jy hulle in die aand? Hoor jy net piesang? Trap op hulle moenskool. Spuit daai ding uit en hy tref daai cheetah, daai puma reg op sy gesig. En dit was wit verf. Skielik is daar 'n wit gesig in die nag. Wat wonder wat gaan aan? Toe hy sy pote vat om sy wit verf van sy gesig af te kry, toe word sy pote wit. En sy gesig. Oralster waar hy in hardloop, los hy wit spore en die apies. Apies spring rond tussen die takke en sien net, hier is wit spore, maar daar is nie. Hier is, daar is nie. Daar's hy! En hulle gooi 'n blik verf op hom af, geel verf. Die volmaan het so geskyn en skielik is daar 'n geel puma met 'n wit gesig wat rondhardloop in die bos en spoortjies oral hier het en trap teen die bome. En die hyenas begin lag. Ah! En elke keer as hulle lag, skiet die apies 'n piesang in sy mond. Trap daai piesangkies plat, julle. En olifant gooi sy bakke verf van sy slurp af. Stompie en Stertjie. Stompie en Stertjie het 'n massiewe drom verfballetjies. En hulle skiet daai jakkalsies en daai hyenas en daai swart pumas weg. Julle, maar dit is oorlog in daai woud. Pink, pers, rooi, geel, wit, groen. Julle, hulle roer daai woud dat daardie diere glad nie kon kom met hulle swart verf en dit alles toe verf nie. Die volgende môre toe hulle wakker word, lyk dit of daar 'n reënboog lê oral oor die grond tussen die bome deur, sulke strepe en spatsels. Dit was die mooiste oerwoud wat hulle gesien het in baie lank. Maar die jakkalse, die hyenas en die pumas het besluit helder oordag, val aan met swart verf, en hulle kom. O my genigtig. Maar raai wat? Die diere was gereed vir hulle. En hulle olifant en gorilla gryp daai pumas vas. Rup! En elke dier kom en verf hulle al die kleure van die reënboog. Strikkie verf blommetjies op hulle koppies en maak hulle oortjies spierwit met geel randjies. Sy verf rooi sirkeltjies om hulle neuse, laat hulle lyk soos Hans Worse. En niemand het laat los nie. En die verf het droog geword. Tada! En al die diere het gelag en geglimlag en niemand het verder met hulle beklei nie. En die pumas en die hyenas en die jakkalse wou net terug beklei. Maar al wat die diere gedoen het is hulle geverf het. En al die diere het vriendelik gelyk. En hulle het gewonder, is die wêreld nie maar mooier as almal glimlag nie? Is die wêreld nie maar mooier met kleur nie? Ja, so waar. En van daai dag af het hulle elke Saterdag 'n inkleer en verfdag gehad in die woud. Al die diere moes deelneem. En elke week was die woud 'n ander kleur. Maar daar was altyd kleur in die woud en almal was altyd opgewonde. En die reën het gekom na die winter en al die verf afgewas. Yay! En die woud was die kleur wat hy moes wees. En die dier het besluit, die robbes en kwaaies gaan hom nie swart verf nie. Die vriendelikes gaan hom nie ander klere verf nie. Laat die woud wees die klere wat hy wil. En skoenlappertjies het teruggekom. Mooitjies, bytjies, rispertjies. Ooh. En die woud was mooi. En die diere was gelukkig en die wille rowwe diere het in die nag rondgeloop en die vriendelike groot diere in die dag. Elkeen op hulle tyd en op hulle plek. En die woud was verskriklik mooi en al die diere was gelukkig.